Goeiedag en welkom bij Insig, die program waarin ze een diepte studie doen uit Godse woord uit. Ek is Mornay Furstenburg, persoonlijke bedienende directeur van die Noordkaap en spreker directeur van Insig. Vandaagse studie wat ons samen met julle gaan bespreken, se opskrif is Abraham se saad. Dit is een wonderlijke studie om na te kijken en ons het opgedeeld in een paar subtitels waar ons gaan kijken. Die eerste gedeelte waar ons gaan kijken is een uitverkore volk. Wie is die uitverkore volk? Waar het hulle begin en waar eindig hulle? Die volgende punt gaan ons kijken naar die beloofde land. Wanneer het hulle hier die beloofde land gekry? Dan gaan ons kijken naar Israël en die verbond wat met Israël aangegaan is. Die vierde aspect waar ons gaan kijken, die oorblijfsel, is die vierde aspect waar ons gaan kijken. Daar is altijd een oorblijfsel in Gods volk en dit is een van die besprekings. Die laatste ene waar ons gaan kijken in hierdie program is die verbondsbeloftes aan geestelike Israël, wat nog steeds die saad van Abraham is. Dit is weer eens vir ons een voorrecht om ons paneellede wat vandaag in die atelier gaan wees aan die voor te stel en dit is Ronay Furstenburg. Ons tweede paneellid wat op ons paneelteam voor vandaag is Peer Neuf, distriksleraar in die Kortonia streek. Ons sal nou oorgaan tot ons studie van vandaagse program. Baie welkom Ronay en baie welkom Peer in die atelier. Ons is blij dat jullie weer hier samen met ons kan wees om weer een stukje uit Gods woord uit saam te kan studeren. Voor ons gaan begin, wil ek vir Peer vra om net vir ons te open met een gebed asseblief. Ok, kom ons sluit die oor. Dank jullie weer dat ons hier bij elkaar kan wees, waar ons aan die woord gaan bestudeer. Heer, ek bid dat die Heilige Geest ons stuur om ons te vul. Heer, dat is alles wat ons sal leer, alles wat ons sal lees, dat ons gedagtes sal helder wees en dat ons het kan verstaan. Heer, dit is ons gebed in Jesus naam. Amen. Amen. Wanneer ons nou kyk, en ons kyk na ons titel vir vandag, en dit sê Abraham se saad, dan kan daar nogal baie verschillende reacties daar uitkom. Ja. Maar ek denk een van die eerste goede waar ons moet gesels is, as dit nou Abraham se saad is, dan weet ons ook dat Abraham was gekies en sy nageslag was gekies as een uitverkore volk. Wat kan jy ons alles vertel, Peer, van hierdie uitverkore volk van Abraham of die saad van Abraham? Hierdie gedeelte van die uitverkore volk is eigenlijk voor mij baie mooi, want dit, ons het ons in vorige studie gesê, weet ons dat dit is die volk van God en hierdie belofte, die verbond wat hy met Abraham gemaakt het, as ek sê hy, God met Abraham gemaakt het, dan het dit 'n ewige implikatie gehad. En as ons na Galasiërs 3 toe gaan, dan kry ons dit weer waar Paulus dit weer opbring en vir die Christene sê oor die jy het deel aan die nageslag, maak jy saak uit wat sy stam of van waar jy vandaan jy kom nie, jy het deel in hierdie nageslag van Abraham, die saad van Abraham. Maar om net hierdie gedeeltekie te begin en een bietjie meer beter te lees, kan ons na Deuteronomium 7 toe gaan, vers 6. Deuteronomium 7 vers 6. En dit is vir my een baie, baie mooi gedeelte. En ons gaan so bietjie kyk na die saad van Abraham en hoekom God het ingestel het en wat gebeur as jy die boodskap heeltemal nie volg nie of nie lewe nie. Kom ons lees saam. Want jy is 'n heilige volk vir die Here jou God. Vir jou het die Here jou God gekies uit al die volke op aarde om as sy volk persoonlike eiendom te wees. Hy lees een bietjie anders in die vertaling wat ek hier lees as wat hy op die skerm is, maar hierdie gedeelte is vir my baie belangrik, want hierso sê hy dit en ek hou van hoe hy het in die 2020 vertaling sê, want dit sê jou persoonlik, my persoonlike eiendom, is nie net eiendom, my persoonlike eiendom, en ek hou van dat dit pertinent dit sê, want die Here het sy volk gekies as eiendom. In laasweekse studie het hy so bietjie deurgekom wat hy gekyk na 2 Petrus, wat vir my baie duidelik uitgekom het, as hy eiendom verkry, hoe Petrus dit daar skryf. Maar as ons so bietjie verder lees, en ons lees vers 7 en 8,
Dit is niet omdat jullie groter was als al die andere volken nie, maar dat die Heere hul uit jullie verbind en jullie uitgekies het nie. Jullie was immers die kleinste van al die volken. Nee, dit is omdat die Heere jullie lief gehad het en omdat hy geblij het by die eed wat hy vir jullie voorvaders afgeleë het. Die Heere, dat die Heere jullie met een sterker hand, met een sterk hand laat wegtrek en jullie vrygekoop het uit die plek van slavernij, uit die macht van Farao, die koning van Egypte. Is my so mooi dat hy bevestig weer eens hierso die belofte wat die Heere vir sy volk gemaak het. Hy sê, en dit is vir my, en hy sê pertinent, dis nie omdat julle groot, sterk volk was nie, maar hy sê, omdat ek 'n belofte vir julle voorvaders gemaak het. So die Israel volk was maar 'n klein volkie, ja. Soos wat ons het in Jesaja ook lees, is maar 'n klein volkie, maar die Heere het hulle lief gehad. So hierdie uitverkore volk, die Heere het hulle nie gekies omdat hulle een of ander speciale kwaliteit gehad het nie. Sy rede was omdat hy hulle lief gehad het. Correct. As ek het nou vinnig kan terugtrek, daar is niks speciaal aan my nie, daar is niks speciaal aan jou nie. Die Heere het vir ons kom sterf omdat hy ons lief gehad het. Correct. As ek vinnig die type met die antitype kan deel. Kan vergelijk. En ek hou daarvan, want hy sê dit weer eens, en ek wil dit net vir die mens sê, hy sê, omdat ek julle lief gehad het. So dis 'n persoonlike ding, is omdat ek jou lief het, dis hoekom ek jou gekies het. Amen. En ek dink, en weet ek is rede genoeg. Amen. So daar was nie voorbedagte rade vir hierdie verbond wat hy aangaan het nie, daar was nie moets en maars en T's en C's soos ons nou sal sê nie. Dit was omdat ek jou lief gehad het. Omdat ek daarom het ek hierdie belofte aan jou gemaak. En dit is so regheid, ek amper sê ek stryd voor, so regheid. Ek het jou lief gehad, en ek dink dit is waar ons dan, ons gedeeltekie dan nou inpas, as ons die besluit vir hom gemaak het, en ons het verlede gesê, ek wil jou volg, dan het ons deel daarvan, en dis wat Petrus en Paulus ook gesê het, as jy hom kies, dan het jy, is jy deel van die erfgenaam. Dit is nie noodwendig net die saad, die fysische afstammelinge van Abraham nie. Maar kom, ons gaan so bykie verder, en ons gaan so bykie kyk in Jesegiel 16, vers 8, en waar die Heere nou hierdie ding het bykie meer vir ons bevestig. Hy sê, by komende openbaring, Jesegiel 16, vers 8, ek het weer by jou voorbij gegaan, jou raak gesien en gekyk. Jou tyd vir die liefdespel het aangebreek. Ek het die soem van my kleed oor jou uitgesprei, jou naaktheid bedek. Ek het vir jou 'n eed afgelê. My in 'n verbond met jou begewe is die uitspraak van die Heere. Die Heere. En jy het myne geword. Ja. Hierdie gedeelte is vir my baie mooi. Ek het 'n kleed oor jou uitgespan. So ek het jou veilig en warm gehou. En is baie wat ons ook sien, dat ons met die kleed van geregtigheid aantrek. Met ander woorde, wat Christus se kleed is, het hy oor sy volk uitgespan, die met wie hy 'n verbond aangegaan het, die vir wie hy lief het. Ek wil net intree teruggee. Onthou, hierdie verbond kom van Adam en Eva se tyd af. Dit is net weer hernie. Net. Ek wil amper sê met Abraham. Correct. Met ander woorde, ek wil amper vir jou sê, dat ons was nog altyd die Heere se. Die Satan het gekom en hy het 'n skeuring veroorsaak. En die Heere het gekom en hy het sy verbond hernie. Amper meer as 'n herinnering om te sê, onthou, ek is jou Skepper God. Ek is die een wat jou gemaak het. Jy is myne, jy was myne, jy sal altyd myne wees. Maar kom, ek gaan dan nou hierdie verbond weer met jou en jou nageslag aan, dat jy kan altyd onthou aan wie jy behoort. Ja, correct. En ek wil net by hierdie gene, ek denk ons moet hierdie net baie mooi onthou. En dit is ook my so blij dat ons lees hierdie gedeelte, ons gaan bietjie daarin. Want
weer eens is een persoonlijke verbond. Het is voor mij, zelfs vandaag nog, omdat ik hier gekies heb, is ik deel van daar die verbond. En ik denk, ons kan trots wees daarop, want die Heere het, was niet die grootste, die sterkste, met al die verschillende cultuur en goeders, het die volk niet gehad nie, maar die Heere het jou lief gehad. En dus ook om ons deel kan hee, aan daar die nageslag van Abraham en deel hee in die verbond. Want op die einde van die dag is die verbond, dit is half die reddingsplan. Ja. As jy deel is aan die saak, dan kan jy verlossing, ja. Verlossing kry. 100%. Nou, as ons nou verder gaan, dan kyk ons, en wanneer ons by ons volgende punt uitkom, dan sien ons hierdie uitverkore volk. Het was iets beloof, en hulle was een land beloof. Ronay, wat kan jy vir ons vertel van die beloofde land wat hulle beloof is? Wel, ek denk die eerste plek wat ek daar vir ons moet sê is, ons moet ophou om die Bybelverhale te lees as losstaande verhale. Dit is een volle geskiedenis, wat hardloop van Genesis dwars deur tot by Openbaring. So, wanneer ek lees van Adam en Eva, dan is het nie een story op sy eie nie. So wanneer ek kom by Abraham, is het nie weer een story. Ek wil amper vir sê, nou elke verhaalkie wat jy lees, moet jy die woorde sê, en toe. en dis precies hoe die verbond veral, die belofte van die verbond en die hernieuwing wat die Heere elke keer met die verbond gemaakt het, een prachtige deurlopende aspek gee van hoe dit een lang prachtige geskiedenis is en hoe die Heere sy volk geluid. So, net om dan my woorde te bewys, kom ons blaai na Genesis 12 vanaf vers 1, dis natuurlijk nou, ons het verlede week ook nogal redelijk hierdie tekstvers gelees, dit is nou die belofte dat die Heere vir Abraham sê, en die Heere het aan Abraham gesê, gaan jy uit jou land uit, jou familie en uit jou vaderhuis uit, na die land wat ek vir jou sal wys. Ok, so hierdie belofte is toe nou vir Abraham gegee. Nou, kom ons kyk vir hoofstuk 13, vers 14 tot 17 sê dan vir ons 14 tot 17 en die Heere het vir Abraham nadat hy van Lot afgeskei het. Slaan toch jou oor op en kyk na die plek waar jy staan, na die noorde en die syde, na die ooste en die weste, want die hele land wat jy sien sal ek aan jou gee en aan jou nageslag tot in ewigheid. En ek sal jou nageslag maak soos die stof van die aarde, sodat as iemand die stof van die aarde kan tel, jou nageslag ook getel kan word. Met ander woorde, hier kom ons nou net direct, nadat Lot nou natuurlijk vir hom die mooiste gedeelte van die land gekies het, Abraham die meer dorre gedeelte van die land gekry het, en toch op die einde van die dag het die Heere vir hom gesê, dit maak die saak nie, daar wat jy sien, dit aan wat jy kyk, dit word jou nou weer een bevestiging van hierdie belofte van een beloofde land. Blaai ons net na die volgende hoofdstuk, toe vers 5, hoofdstuk 15 vers 13 tot 16, dan sê die Heere vir Abraham, weet verseker dat jou nageslag vreemdelinge sal wees in een land, wat aan hulle nie behoort nie. Daar sal hulle dienstbaar wees en verdruk word vir 400 jaar lang. Maar ek sal ook die nasies oordeel aan wie hulle dienstbaar moet wees, en daarna sal hulle uittrek met baie goed, maar jy sal na jou vaders gaan in vrede, en jy sal na goeie ouderdom begrawe word. En nou, hier is toe nou een kinkel in die kabel. Alhoewel die Heere vir hom beloof, luister, daar is een land vir jou, daar is een land wat jou nageslag en erf hier gaan op, kan ek nou maar sê die pause knopje gaan so dat jy gedruk word. Iets gaan gebeur in die toekomst waarvan die Heere weet. En jou nageslag gaan vir 400 jaar gaan hulle as slawe dien in daardie tyd. Nou as ons net kyk, ons spring na Exodus 12 toe, vers 40, dan sien ons dat het nou waar geword het daar die woorde van die Heere, want ons sal nou onthou dat die beloofde volk is toen op die einde van die dag slawe van Egypte geword, nie? Exodus 12 vers 40 sê vir ons, moet so te bewys, en die tyd waar die kinders van Israel in Egypte gewoon het, was 430 jaar. So dit was oor die 430 jaar was hulle as slawe. Hoeveel geslagte is dit? Hoeveel geslagte het ge... Die skrif sê vir ons, die belofte was, maar hulle sal vier geslagte daar wees. So hulle het, dat was kinders wat gebore is in slavernij en gesterf het in slavernij. Goed, as ons teruggaan na Genesis toe, en ons gaan na die laaste hoofdstuk van Genesis 50.
altijd makkelijk te onthouden hoeveel hoofdstukken Genesis het. Nee, Genesis het 50 hoofdstukken. 50 vers 24. Dan sê dit voor ons. En Jozef het aan sy broers gesê, ek gaan sterven, maar God sal gewis op julle ag gee, en julle sal uit hierdie hand, sal julle laat optrek, na die land wat hy aan Abraham, Isaac en Jacob met die Eef beloof het. Goed, so ons ken natuurlijk die story van Jozef, dat hy het mooi gesorg dat daar kos vir sy familie is, in die tyd van droogte, die so vis ek een verhaal van Jozef, maar op die einde van die dag, het hy sy volk herinner daaraan. Luister, julle is nou versorg in hierdie landjie van Goshen, hier sal julle nie doodgaan van die honger nie. Dit is een mooi land hier in Egypte, waarna toe julle gebring is, maar onthou, dit is nie julle woongebied nie. Dit is nie die woongebied wat aan julle beloof was nie. Kanaan is julle woongebied, soos wat die Here dit beloof het aan Abraham, Isaac en Jacob. Julle sal moet uittrek hieruit, een of ander tyd, hier is nie julle woonplek nie. So dit is baie belangrik om te hou dat die tyd wat hulle in Egypte gebere was, om hulle te versorg in die verskriklike hongersnood wat gekom het, hulle was nie veronderstel om daar te bly nie. Hulle was veronderstel om na die land Egypte toe te gaan, maar omdat hulle dit nie gedoen het nie, het hulle op die einde van die dag daar die 400 jaar in slavernij toe nou deurgebring. Met ander woorde, as ons kyk, hulle moet na Egypte toe gegaan het, eindelijk, vir die droogte tydperk, het was die 7 goeie jaar, nie? 7 vetjare, en die 7 maarjare, so hulle moes vir 7 jaar daar gewees het, en na die 7 jaar van die droogte, toe die droogte gebreek was, toe moes hulle eindelijk teruggegaan het, na hulle eie land. Omdat hulle het gekom uit Kanaan uit, dit was hulle land. Daar waar Abraham gestaan het, en die Here vir hom gesê, so ver soos wat jou oog kan sien, nie, dit is joune. Maar op einde van die dag het hulle toe nou nie geluister nie, en het veroorsaak dat hulle, dat die Egiptenaren slawe van hulle gemaak het. Maar die Here het dit vooruit gesien, en hy het selfs vir Abraham al beloof, moet nie bekommerd wees nie, ek sal jou mense gaan haal. So as ons nou blaai van die boek van Numeri toe, Numeri 13, dan sien ons dat toe die tyd van Moses kom en die Here die geweldige geklaag van die mense in Egypte toe nou afgeslaan het op. Numeri 13 vers 1 en 2 is die opdrag en die Here het met Moses gesprek en gesê, stuur vir jou manne uit dat hulle die land van Kanaan wat ek aan die kinders van Israel sal gee kan verken. Van elke vaderlike stam moet jy een man stuur, elkeen overste onder hulle, en Moses het hulle uitgestuur uit die woestijn van Paran. In ander woorde, die volk het nou uitgetrek die Egypte aan Egypte land uit, en hulle is nou in die woestijn. En nou is hulle op die randjie van Kanaan, en die Here sê vir hom, stuur jou verspieders uit, en gaan kyk hoe lyk hierdie mooi land. En hy maak 12 manne by mekaar, en hy stuur vir hulle uit om te gaan kyk na hoe lyk hierdie land wat hulle vond. In ander woorde, daar was hulle veronderstel om al die land Kanaan in te gaan. Dit was klaar die plan, dit was 3 weke basis later wat hulle getrek het in die vanuit Egypte uit deur die woestijn. Die woestijn, en hulle was die land op die grens van Kanaan, en hy stuur sy verspieders uit, en nou weet ons mos nou precies wat het mos nou gebeur agterna. Blaai net om Numeri 14. Ons gaan so 'n bietjie vinnig eers deur geskiedenis voor ons by ons bespreking kom. 14 vers 1 en 2. Lees ons dan nou. Nee, Jacob, ons gaan eers na Numeri. Dan kom ons gaan af, Numeri 14 vers 2 sê, en die kinders van Israel het gememoreer teen Moses en teen Aaron en die hele vergadering en aan hulle gesê, ag, as ons toch maar in Egypteland gesterf het, of as ons toch, want anders gaan ons toch nou in hierdie woestijn sterf. So wat is nou die probleem hier? Hulle het gegaan, hulle het hierdie prachtige land gaan weer verspied, het gesien hoe ryk hierdie land was, en al die mooie dinge wat daar was, die kos, die alles wat vir hulle daar vir hulle gegee kan word, en op die einde van die dag, toe start 10 van die 12 verspieders wat sê, maar hierdie mense is te groot, hierdie mense is te veel, ons kom uit slavernij uit, ons is ons nou definitief nie oorlogskrygers nie, so hoe kan ons teen hierdie land opstaan, en as gevolg van hulle murmurering, laat die Here vir hulle daar omdraai, en moes hulle vir 40 jaar in die woestijn gaan rondswerf, en kan ek amper sê, een hele geslag moes uitsterf, sodat een nieuwe geslag met nieuwe geloof die beloofde land kon inneem. Hoe hartseer is dit dat die Here somtijds een hele geslag moet laat uitsterf, omdat hulle nie geloof van hom gehad het, om die werk te kan gaan doen wat hy vir hulle uitgesit het nie. En dan kan ons nou vinnig hardloop, want onthou nou, na 40 jaar, Moses is doen nou nie aangesê om hulle in te vat nie, maar Josua ons toe nou oorvat. So ons is nou net omgaan na Numeri 14 vers 6 tot 8, dan sê dit vir ons, en Josua die seun van Nun, en Caleb die seun van Jefun, 2 van die wat die land verken het,
het hulle kleren geskeer en die hele vergadering en die kinders van Israel toegesprek en gesê, die land wat ons hier trek het, om dit te verken, is een buitengewone goeie land. Dus op die einde van die dag, die prachtige geschiedenis wat van Abrahamse tyd dat al aangekom het, is Joshua toe nou een van die getrouwes wat gesê het, maar hierdie land is goed, is die land wat die Heere vir ons uitgezet het, as die Heere vir ons land uitgezet is, dan is het ons die rechte land waarna toe ons moet gaan en sal hy vir ons hier invat. En soos ons dan nou die hartseer verhaal weet, het hulle omgedraai, en op die einde van die dag moes nog 40 jaar nog 40 jaar die woestijn wees, net om op die einde te kom, en Joshua het hulle vir hulle toe nou daar ingevat na die 40 jaar. So ons kan sien, die beloofde land was vir hulle beloof. Ja. Die Heere wou hulle net vir een tydelike tydperk in Egypte gehad het, ons praat over die volk toe die Egypte gegaan het, net tydelik, maar hulle het hulle begin verlustig in die goeie land. Het ander woorde wat nie eindelijk deel was van die Heerese plan nie. Toe hulle laat uittrek, toe wil hulle so vinnig as moontlik, so lang as, so vinnig as wat hulle kon vat om deur te trek hierdie woestyn tot in die beloofde land vat. Weer eens, was hulle nie reg nie, met ander woorde, ons moet hierdie ding deur trek na ons toe vandag. Want die Heere wil ook vir ons een beloofde land gee. Ja. En somtijd is dit ons, wat selfs die beloofde land se ingaan, vertraag, ja. Soos wat hierdie kinders gedoen het. Verdien die nasate ja. Van Abraham. So ons kyk ook hier nou die verbond van Israel, en die verbond wat die Heere met Israel aangegaan het. En ons moet ook kyk na hierdie verbond, dat ons het vroeger gekyk die verbond met Abraham, en ons onderwerp is die saad van Abraham. Ja. So Israel, wat Jacob was, is nou Israel, maar ons praat nou van sy hele nageslag weer. So dis die verbond wat die Heere ook met hom aangegaan het. Wat kan jy ons daarvan vertel? Nou hierdie is een baie interessante ene, want ons weet ons trek hierdie verbond deur van Abraham af nou na Israel toe. En die verbond is basis, as ek nou so kan sê, gaan kom ek terug op gehoorzaamheid. En as ons nou, ons weet, Abraham moes gehoorzaam gewees het, want hy, die Here het vir hom gesê, gaan en trek. En hy het gegaan en getrek. Weer eens weet ons, die is die historie, die Israelite gekom in Egypte land, en die Here het weer vir hulle verlos uit dit uit, en vir hulle gesê, hulle moet teruggaan na die land van jou voorvaders, van die land van Abraham, want het was die land wat aan hulle beloof is. Nou was hulle vir 430 jaar nie daar nie, en nou kom het weer terug, maar nog steeds is die selfde belofte wat die Heere weer vir Abraham gemaakt het. Kom ons hier, maar kom ons tel die historie so'n bykie op, en ons gaan na Deuteronomium 28, en ons gaan vers 1 en vers 15 lees. En Deuteronomium 28 vers 1, as jy aandagtig luister na die stem van die Heere jou God, deur al sy gebooie wat ek vandag vir jou voorskryf, nou gesed na te kom, sal die Heere jou God jou verhoog, bo alle nasies van die aarde. Weer eens, hulle was nie die grootste volk nie, hulle was die sterkste volk nie, maar die Heere maak 'n belofte, ek sal die volk verhewe oor alle nasies. En ek dink, weer eens is die mooi van die verbond wat ons kan sien. Maar die Heere sê om aandagtig na sy stem te luister. So dat is 'n voorwaarde. En sy gebooie te onderhou. So, vir Abraham was dit om te gehoorsaam, hy moes gegaan het. Nou, hulle moet luister na die gebooie wat die Heere vir hulle gaan gee. En ons weet, die Heere het vir hulle gebooie gegee om te onderhou. In Exodus lees ons een bykie daarvan, die 10 gebooie. Maar as ons nou bykie verder gaan, nou gee hy weer, as ons verder deur Deuteronomium 28 gaan, en ons gaan nou na vers 15 toe, dan gee hy vir ons die ander kant. Wat gebeur as jy ongehoorsam is? In vers 15 sê, as jy echter nie na die stem van die Heere jou God luister, deur al sy gebooie en vaste voorskrifte wat ek vir jou vandag vir julle voorskryf, nou gesed nakom nie, sal al hierdie vloeke oor jou kom en jou tref. En dan gaan hy verder en hy gaan deur die verskillende vloeke wat op hulle uitgespreek sal word. En julle kan in julle eie tyd, kan julle daardeur lees, as jy nou vers 16 tot 19 lees, dan gaan daar sekere gevolge wees, as jy dit nie onderhou nie.
Dit klink vir my so baie interessant, as ek nou so terugdink aan Genesis hoofstuk 6 vers 5, waar hy net voordat hy van Noag geroep het, ook weer verbond om gehoorsaam te wees, dan sê hy daar in vers 5, dat die Here het deur elke persoon sy harte gegaan en nie een goeie ding gekry wat die mense. So ek dink is vir ons ook so belangrik om selfs ons gedagtes moet op die Here gefokus wees. Want as jy miskien nie sonde pleeg nie, maar jy dink die hele tyd aan sonde op 'n punt dan sê in Engels your body, my maat het gesê your body follows your mind. Ongelukkig is dit so. So as jy nie daardie beloftes en vaste voorskrifte volg nie, dan is ons in risiko, want dan leef ons nie noodwendig volgens die wil van God nie, en dan is ons ongehoorsaam. Kan jy wat iets gesê het? Ja, ek dink net ons moet vir ons luisteraars net laat besef dat dit is nie asof die Here vir jou in 'n gevangenis plaas nie. Met hierdie voorwaardes en voorskrifte wat hy het nie. Gaan ondersoek die voorwaardes en die voorskrifte van die Here. Gaan ondersoek die 10 gebooie. Ja. Gaan kyk wat die Here van jou vra. Weet jy wat? Dis my te interessant as jy die Here se voorwaardes en se voorskrifte hou. Al wat gaan gebeur, die enigste gevolg van die Here se voorskrifte en se voorwaardes is dat jy word 'n baie mooi mens. Ja. Is al wat sy voorskrifte en voorwaardes doen. Dit kan ek dit maak voordele vir jou. Mag ek maar Engels sê, you become a very good human. Ja. Jy word 'n mooi mens. So dit maak my eintlik baie hartseer wanneer mense verwys na die 10 gebooie of na die voorskrifte van die Here as hierdie swaar wette en laste wat om jou hang, dis soos 'n bal en klou wat jy moet saam sleep met jou. Dit is nie die geval nie. Dit maak van jou 'n mooi mens. En omdat jy dan 'n mooi mens is, het jy die karakter van God. Ja. En daarom word hierdie nasie, al is hulle 'n ou klein volkie, 'n magtige nasie, want hulle lyk, hulle dink en hulle tree op soos hulle God. Ja. Dis al wat die Here van hulle verwag het. Nou ons gaan ook nou maar sommer sien wat het gebeur die oomblik wat hulle nie meer in daardie verordeninge van die Here gebly het, in sy wette, sy gebooie, sy verordeninge gebly het nie. Wou Noag se tyd is die perfekte voorbeeld. Want daai vers wat jy aangehaal het in die ou vertaling sê, hulle harte was deurentyd boos. Boos. Ja. Daar was niks meer goed in hulle nie. Ja. So dat nie meer, hulle was nie meer hierdie pragtige refleksie van God homself nie. So met ander woorde, en ek wil vinnig net terugkom Peer, hierdie verbond, wat jy vir ons opgesom het, is hierdie verbond met Israel, Abraham se nageslag, is om God se gebooie te gehoorsaam, om in sy weë te wandel. Ja. En ek wil dit net eintlik bysit en sê, die Here het nie nodig gehad om hierdie verbond met Abraham af te gaan nie, want hy het dit reeds gedoen. Ja. Die Here wou net gehad het, hy moet hom volg waar hy hom gestuur het, maar nou moet hy vir sy kinders sê, terwyl julle nou volg waar ek julle vat, onthou julle het nie die goed gedoen wat Abraham gedoen het nie, so kom ek bring dit gou-gou weer vir julle in, dat julle daai gebooie ook kan gehoorsaam. En ek, as ek so kan sê, dit is nie net 'n nuwe ding dat die Here dit daar ingebring het nie, hierdie gebooie, want daar was sekere wette wat God onderhou moes gewees het, en ons kan sien, soos dat die mens al hoe meer geval het en sonde al hoe meer ingekom het, moes die Here meer regheid en duidelik vir gesê, hoorie, dit hoe julle lewe is nie reg nie. Die dinge wat julle nou doen is nie reg nie. So die Here moes daar die lyn trek en vir die mens die manier gee om te lewe. Kan ek so ver gaan om te sê, hoe langer tyd ons met Satan en sy gevalle engele op hierdie aarde deurbring, hoe groter is die kans dat ons karakters vrot. Ja. Ek het nou maar so lelik stel. Is dit ons heeltemal kom ons sê eerder ons karakters verrot. Ons kyk dit maar so jammer vir 'n lelike manier van sê wat is wat gebeur. En die verbond wat die Here aangegaan het en die voorwaardes of weet nou, dit is nie regtig voorwaardes nie, maar wat sy deel van die kontrak. Al wat het gedoen het was om te sê, kom ek, as jy in my verbond bly, beskerm ek jou teen die verrotting wat sal intree, solank as wat die aarde aan die Satan se invloed toegelaat was om te wees. Verstaan jy?
ook blootgesteld was in die Satanse invloed. So die Here se verbond is een belofte van eeuwige beskerming. Ja. As ons nou net so 'n bietjie gaan en ons kyk na wat die uiteinde van die hele situasie is, en gebrand na Jeremia 11 toe, want ons weet nou, jy is gehoorsaam of jy is nie gehoorsaam, en dit is jou keuse. Maar as ons na Jeremia hoofstuk 11 en ons gaan vers 1 tot 5 lees, en het lees soos volg, dit is die woord van die Here tot Jeremia gekom het. Luister na die woorde van hierdie verbond en praat met die manne van Juda en die inwoners van Jerusalem. Sê vir hulle, so sê die Here, die God van Israel, vervloek is die mens wat nie luister na die woorde van hierdie verbond nie. Dit wat ek vir julle voorouers beveel het op die dag toe hulle uit Egypte land uit die yster smeltoonde gelei het met die woorde, luister na my stem en tree op ooreenkomstig alles wat ek julle beveel. Julle sal dan my volk wees en ek sal vir julle 'n God wees, sodat ek die eed gestand kan doen wat ek vir julle voorvaders afgelê het, om vir julle 'n land te gee en te wat oorloop met melk en honing, soos dit vandag is. Ek het daarop geantwoord en gesê, amen, Here. Dis nou Jeremia wat daar antwoord. Ek wil net weer eens sê, en ek moet dit baie pertinent sê, hierdie verbonde en hierdie goeders wat ons moet onderhou, doen ons nie omdat ons die verlossing wil hê nie. Die land van melk en honing wil hê nie. Wil hê nie. O, daai ding. Maar ons doen dit omdat ons die Here lief het. En ek dink dit is die gemoed achter dit. Die attitude, as ek het so kan sê, wat ons moet hê. Ons doen dit omdat ons die Here lief het. Net so hou die Here sy kant van die verbond, omdat hy ons lief het. En hy wil vir ons net hierdie mooi gee, die nuwe land. Maar as ons nou gaan na vers 8 toe en hulle sê, as jy nie luister nie, en ek kan net so vinnig vers 8 lees van Jeremia 11, het sê, maar hulle het nie geluister nie, en hulle ore nie oopgemaak nie. Elk een van hulle het verstoktheid in sy bose hart bly volg. Toe het ek al die vervloekings van hierdie verbod, wat ek hulle beveel het, om uit te voer, maar hulle het nie uitgevoer nie, oor hulle gebring. So dit is nou al die vloeke. So die gevolge het hulle toe nou gedra. Die gevolge moet hulle nou dra. En ek dink, hierdie verbond is vir my, ja, dit is, daar is negatief in dit. En ons moet na die negatief kyk. Ons moet kyk, in enige wet is daar gevolge. As jy nie die wet volg nie, is daar gevolg. Maar die gemoed wat ons moet hê, is... En dan word die rede hoekom ons te doen. Die rede hoekom ons te doen, ja, is omdat ek God lief het. En hom dank, en om hom loof vir wie hy is. En dis hoekom ek dit doen. Dis nie om hierdie belofte te hê. Wel, op die einde van die dag, as ons motief nie reg is nie, dan word God se wette vir ons niks meer as 'n meelsteen om ons nek. Ja, dan word dit nou moets en moenies. Ek wil dit amper terugtrek, want dit sê altyd vir ons, Paulus skryf, beskryf het so mooi vir ons, die verhouding tussen God en sy kerk is soos tussen 'n man en 'n vrou. Ja. Hoekom doen jy dingetjies vir jou vrou? Of hoekom doen jy dingetjes vir jou man in die huis? Net omdat dit nog 'n plig is? Nee. Jy doen dit omdat dit deel is van, omdat jy dit wil doen vir die ander persoon. Ja. So, nou kyk ons daarna, en jy het nou baie mooi vir ons uitgebring hier. Jy weet, ons het nou gekyk na hierdie verbond met hulle, en dit is om gehoorsaam te wees. Ja. En ons weet uit die geskiedenis uit, en ook in vandagse tyd, dat... daar is wat gehoorsaam is, ja, en dan is daar wat ongehoorsaam is. Maar die Here het altyd 'n oorblyfsel. Okay. Nou die woord oorblyfsel, as ons nou vinnig kyk daarna, ons behoort te weet en te ken, 'n oorblyfsel is iets wat oorgebly het van die oorspronklike. Okay. Met ander woorde, dit verwys jou terug na die oorspronklike. As ek nou kyk, as ek nou dink aan 'n suurdeegplantjie, en ons maak 'n aartappelsuurdeegplantjie, dan hou jy altyd 'n klein gedeeltjie daarvan oor
om jou plantje meer verder voort te zetten. Ja. Je gebruikt het klompje, van het weg en daar is een oorblijfselkie. Ja, ja. En dat oorblijfselkie gebruik je weer om jou plantje meer groter te maken. Ja. En die Heere het altijd een oorblijfsel onder sy volk, ja, wat gehoorzaam is, wat hy mee kan werk. Ja. Nou, weet julle wat, soos wat Joshua en Caleb, en die oude wat jy net vir ons gaan van gewys het, toe hulle ingegaan het, die enigste twee verspieders was wat gesê, die land is goed, die land is reg. So moet ons ook kyk dat daar een oorblijfsel is, maar onder die oorblijfsel is daar sekere goed wat ons moet besef. En ek wil hê ons moet daar kyk na Daniël 9 in vers 3 en vers 4 en het sê vir ons, en ek het my aangesig tot die Heere God gerig om met vas en roukleed en as my aan gebed en smeking te wy. Met ander woorde, wat sê dit vir ons? Wat moet, as jy deel van die oorblijfsel is, wat moet jy doen? Jy moet jouself aan die Heere wy, nee? Voor gebed, ja, en smeking. Ja. Vas, met ander woorde, jy moet jou weerhou van sekere goed, sodat jy in die gebooie van God kan bly wandel. Die volgende vers, vers 4, sê vir ons, en ek het tot die Heere my God gebid en belydenis gedoen en gesê. Nou, ons weet, Daniël toe hier gebid het, het hy nie in al hierdie sondes self skuldig gewees, ja, maar hy het gesê, hy het belydenis gedoen vir die sondes van die volk. Die volk, ja. En hy sê daar, ag Heere, groot en gedigte God, wat die verbond en die goedertierenheid hou vir die wat om lief het en sy gebooie onderhou. Nou, kom, ja. Hier kom Daniël weer. Hy herinner eigenlijk die Heere aan sy beloftes. Hy herinner die Heere aan sy beloftes, maar hy herinner hom ook self aan sy beloftes, dat hierdie oorblijfsel, ja, is hulle wat die gebooie onderhou. Nou weet ons, toe Daniël en sy vriende in ballingskap gevat is, en die hele volk in ballingskap gevat is, was daar maar een klein hoeveelheid van hulle, wat geblei het, by die gebooie, ja, van God. Ja. Maar daar sal altyd mense wees, wat bly om Godse gebooie na te kom. Amen. Nou kan ek net so een vinnige vraag vraag en sê, wat sê die meeste mense vandag vir ons van die gebooie? Stel in kruis genaal. Hoef het nie te hou nie. Dat is liefde en genade. Ek is nou baie blij, jy kom, die liefde stem ek altyd mee saam, maar die genade, as mense vir my genade inbring, en sê ek maar, hoe kan daar genade wees as daar nie een wet is nie? Wet is nie. Daar kan slechts genade wees as daar oortreding van iets is. So as die wet nie meer is nie, hoekom is genade dan nog daar? Dan liefde, ja, dit maak vir my sin. So met ander woorde, as genade daar is, en ons allemaal stem saam, genade is daar, dan moet daar wet wees. En het is vir ons nodig om dit te onderhou, en dan die groot kruks is, die oorblijfsel, sal hou in die gebooie van God. Daar is baie ander oud-testamentiese karakters wat getrou geblei het in die oorblijfsel van God. En hier kan ons nou vinnig dink, Daniël is een van hulle. Ek kan dink byvoorbeeld aan Elia. Elia, die hele story van Elia waar hy gekom het, waar hy vir die Here gesê, Here, maar ek is alleen oor. En die Here sê vir hom, nee. Jy is nie alleen oor nie. Daar is 7000, ja, saam met jou. Nou 7000 klink baie, maar 7000 in vergelijking met die hele volk van Israël was maar een klein handjie vol. Maar die Heere het een oorblijfsel. As ons nou vinnig gaan kyk, een ander voorbeeld, Samuel. Ja? Samuel het in die tyd, was hy die een wat die Heere gevolg het, hy moes heel tyd die volk terugbring. Ja. En vir hulle sê, kom wees hier saam met my. Maar weer eens, die Heere sal altyd een oorblijfsel hê wat hom volg, en wat sy gebooie volg, en dit onderhou. So, kom ons kyk een bietjie. As ons nou kyk, dan sien ons in die volgende verse vir ons, hy wil nie lekker saamwerk nie, in Sefanja 3 vers 13, dan sê dit daar vir ons, die oorblijfsel van Israël sal geen onreg doen en geen leentaal spreek nie. Nou daar praat hy, sê, die wat? Die oorblijfsel van Israël. Ek dink jy kan die woord oorblijfsel kan jy verval met die getrou is. Ja. As jy weet wat behels die oorblijfselse karaktertrekke, dit is die bietjie wat oorgeblijf dat nog getrou is aan die Here se inset en verordening is. Nu kan jy wel, ja, daar sê, die getrouwers van Israel sal geen onreg doen en geen leentaal spreek nie, en in hulle mond sal geen bedrieglike tong gevind word nie.
In ander woorde, geen bedrieglike tong gevind word nie, ne? Maar hulle sal wy en neerlê en niemand sal hulle verskrik nie. Want hoekom nie? Want hulle vertrou op die Here en hulle weet hulle volg die Here en dan hoef hulle nie verskrik te wees nie, want daai seëninge en vervloekinge waarvan jy net al gepraat het, ons hoef nie bekommerd te wees oor die vervloekinge nie, want ons volg die Here. Amen. So dit is vir ons baie belangrik dat ons moet weet dat dit goed is om by die verbond van die Here te bly en die verbond wat die Here aangegaan het met Abraham, sy saad, waarvan die oorblyfsel ook is om luister na my gebooie, volg my insettinge. En dan, kom ons kyk net om seker te wees, ons gaan naar die Nuwe Testament toe, ons lees nie net in die Ou Testament nie, kom ons kyk wat sê die apostel Johannes vir ons daar in Openbaring 12 vers 17. En is een baie bekende tekstvers en sê, en die draak was vertoornd op die vrou en hy het weggegaan om oorlog te voer teen haar ander nakomelinge. Met ander woorde die oorblyfsel, nê, wat die gebooie van God bewaar en die getuienisse van Jesus Christus hou. Weereens, hier sien ons in die Nuwe Testament dat het belangrik is om by die verbond wat God met Abraham aangegaan het, wat God met Jakob aangegaan het, wat God met Israel aangegaan het, dat ons dit nog steeds vandag moet onderhou en dat ons die wet moet onderhou. Terecht soos jylle gesê het, nie omdat ons gered wil word nie, maar omdat ons gered is, begin dit iets uit onszelf te word en liefde te wees, sodat ons dit wil doen vir God. So, wanneer ons daarna kyk, dan kyk ons ook en ons sien, daar is nou verbondsbeloftes aan geestelike Israel. Want ons het nou gekyk na die saad van Abraham, wat die fysische saad is, en ons nou en dan deurgetrek na ons toe vandag. Maar daar is verbondsbeloftes ook aan geestelike Israel, wat dan ons is, want ek is nie een directe nakomeling van die saad van Abraham, maar ek is hier, ek kan basis myself sê, ja, ek het uit die heidene uitgekom, maar ek het God aangeneem en ek wil ook sy gebooie bewaar. So hier kyk ons na die verbondsbeloftes van geestelike Israel. Wat kan julle vir ons vertel van die geestelike beloftes van Israel? Wel, kom ons lees het eers een paar tekstverse saam. Ons gaan Galasiërs 3 en ons gaan van lees vers 6, 7, 8 en 9. Net soos Abraham in God gegloeid het en het hom tot gerechtigheid gereken, het julle verstaan dat die wat uit die geloof is, hulle is kinders van Abraham. So daar is nou jou belofte wat jy nou van gesê het. Ek en jy is resultate van die werk wat Paulus na die heidenasies toegevat het en van daaraf die Christendom verspreid, van daaraf is ons drie allemaal op die einde van die dag ingebring. Ons is nie uit die Joodse nasie uit die, maar as gevolg van hierdie vers is ons ook nou saad van Abraham. As gevolg van ons geloof, sê dit, is ons ook verbind aan hierdie verbond. Vers 8 sê, en die skrif wat vooruit gesien het, dat God die heidene uit die geloof sal regverdig, het vooraf aan Abraham die evangelie verkondig met die woorde, in jou sal alle volke geseën word. Dis een prachtige belofte, en dan vers 9 wat sê, sodat die wat uit die geloof is, geseën word, saam met die gelovige Abraham. So daar die verbond, is ook jou verbond, is ook jou verbond, is ook my verbond, is ook die verbond. Nee? Ons is allemaal deel van daar die prachtige belofte. Goed, en dan kom ons blaai na, net vers 26 toe vandaar, ons skryf net so'n beetje af in die hoofdstuk. Vers 26 sê, want julle is allemaal kinders van God, deur die geloof in Jesus Christus. Amen. Kom ons lees ons om die laatste stukje al klaar, want julle allemaal wat in Christus gedoop is, het julle met Christus beklee. Daar is nie meer Jood of Griek nie, daar is nie meer een slaaf of vry man nie, daar is nie meer een man of een vrou nie, want julle is allemaal een in Christus Jesus. En as julle aan Christus behoort, dan is julle die nageslag van Abraham en volgens die belofte erfgenaam. Ek wil amper sê punt, klaar. Daar is nou geen gestryerij nou meer, oor nie, praat ook nie meer verder nie, dit is een waarheid. Dit is een waarheid. So ek en jy is erfgename van hierdie prachtige belofte, daar die belofte van ewige beskerming. So as ons deel is nou van die saad van Abraham, dan het dit sekere implikaties ook vir ons. Ons kan nie net sê, ons is nou die saad van Abraham en dan
aangaan soos ons wil. Aangaan soos ons wil. Ek wil toch so stel, dis God se verbond, dis sy terme. As ek na jou toe kom met 'n kontrak, dis my kontrak. Wat ek na jou toe kom en vraag, wil jy deel wees hiervan? Dis my terme. Is ek reg? God se verbond, sy terme. Maar nou, interessant genoeg, God se terme is gebaseer op sy liefde. Maak het sin wat ek sê. So, sy volk verlaat hom, hulle hou nie meer sy insettinge en sy verordeninge nie, maar omdat hy die verbond met hulle aangaan, die belofte, die kontrak met hulle gesluit het, en het gebaseer was op liefde, gaan hy en hy gaan half hulle weer terug daar waar hulle was. Hy bring vir hulle weer terug. So God se verbond moet ons baie, baie mooi duidelik verstaan. Dis een kontrak gesluit met liefde. En dis ook om die Here sê, niks sal vir jou uit my hand uitdruk nie. Ek wil amper so ver gaan om te sê, dis moeilik vir ons om verlore te gaan. Want die Here doen van sy kant af absoluut alles om ons gered te hou. Ons moet definitief besluit neem om uit sy hand uit weg te tree. Nou, dit bring vir my na 'n ander gedagte. Jy weet, elke generasie het 'n verantwoordelikheid. En ek wil amper sê, my generasie het 'n verantwoordelikheid om te sorg dat ons kinders in 'n beter posisie geplaas is as wat ons geërf het. Maak het sê wat ek sê? Dit is een goeie manier om daaraan te dink. Dit is toch mooi daaraan te dink. Ons wil sorg ons kinders is in 'n beter posisie as wat ons geërf het. Nou maar, net omdat ek dalk nie in so goeie posisie gebore was toe jy op hierdie aarde gekom het nie. Dalk het jou familie of jou gesin nie hierdie verbond van God geonderhou nie. Dalk het hulle hierdie verbond nooit aan jou gebring nie. Maar ergens op jou lewenspad het jy hierdie verbond van die Here jou eie gemaak. Dit is jou en my verantwoordelikheid om jou kinders in 'n beter posisie te plaas as wat jy was toe jy hierdie lewe oorgeerf het van jou ouers af. Dis die verantwoordelikheid wat ons het wanneer ons praat van God se verbond. Dit is wat van my af geëis word. Die Here kom na sy volk toe en hy sê vir hulle, ek verwag van julle om die karakter van die kontrak te weerspieël. Ek verwag van julle om, al is julle 'n klein volkie, al is julle 'n klein netelige volkie, geringe volkie noem die ou vertaling dit, julle is onderstel om 'n karakter voor hom toe te vat, sodat julle kinders, julle kindskinders, julle nageslag, nog steeds hierdie wêreld kan evangeliseer, al is dit net deur hulle voorbeeld. Nou, Johannes 10, vers 27 en 29, kom ons blaai net vinnig gesoen toe, Johannes 10, vers 27 en 29, sê vir ons die volgende woorde, my skape luister na my stem, en ek ken hulle, en hulle volg my, en ek gee hulle die ewige lewe, en hulle sal nooit verlore gaan tot in ewigheid nie, en niemand sal hulle uit my hand uitdruk nie. My Vader wat hulle aan my gegee het, is groter as almal. En niemand kan uit my hand uitdruk, of die hand van my Vader. Is dit nie? Ek wil amper so ver om te sê, dit is erg moeilik om verlore te gaan. Maar ons wil wegkruip agter teksverse soos Jeremia 17 vers 9. Gooi vir ons op die skerm, maar lees ons om van vandaan af. Ja, Jeremia 17 vers 9 sê, bedrieglik is die hart bo alle dinge, ja, verdorwe is dit, wie kan dit ken? So ek het nou wil wegkruip achter hierdie idee aan van, maar weet wat, ek is nou op hierdie sondige aarde, en niks kan my nou hier red nie, ek is nou maar oorgegee aan die invloed van die Satan, ek is wie ek is, en die Here moet my nou aanvaar soos wat ek is jammer. Maar as ons gaan na Esegiel 36 toe, dan sê Esegiel 36 vir ons, en ek sal julle 'n nuwe hart gee. Amen. En 'n nuwe gees in julle binneste gee. En ek sal die hart van klip uit julle vlees uit wegneem. Amen. En ek sal julle 'n hart van vlees gee. So, net omdat die invloed van die duivel vir soveel jare op hierdie aarde van ons 'n hart van klip gegee het, 'n verdorwe hart gegee het, 'n verrotte lewe gegee het, is dit nie 'n verskoning om agterweg te kruip nie. Die verbond wat met die Here met Adam en Eva gesluit het, wat hy hernie het met Abraham, hernie het met Isak, hernie het met Jakob, herneed met tot met Josef se tyd, met Moses, met die geslagte vorentoe. Daardie verbond is op geestelike Israel, is op jou en my van toepassing. Ons is verplig
om een geslag te wees beter als die vorige een, en om ons kinders een geslag te maak beter weer als ons in, omdat ons die Heere gevra het om ons hart van vlees te gee en die hart verdorwe hart van plek weg te neem. Met andere woorden, als we vinnig daarna kyk, dan hoor ons wat Peer net nou gesê, het hy gesê, dit is die geringste volkie gewees. Baie keer skat ek my as te ver geval, ek is dalk te gering, maar die Heere kies selfs die geringste om sy verbond mee aan te gaan. Met andere woorden, ons moet nie die Heere aan bande le met ons beperkinge nie, want die Heere is nie beperk tot waar ons beperk is nie. Hy kan ons red, hy wil hê ons moet sy kinders wees. Is daar nog enig iets wat jy vir ons kan bijvoeg, Peer, by hierdie verbondsbeloftes aan geestelike Israel? Ek denk net dat hierdie gedeelte is vir my baie, baie mooi, en ek denk om weer te weet, ek het ook een deel aan dit. Daar is nie net die slechte nie, daar is die goeie. Maar my motief om die goeie te doen, moet ek ook in gedagte hou. Hoekom volg ek Here? Het ek om werkelijk lief? En die Here het geskape uit verhouding, liefdesverhouding, tyd saam met mense spandeer. Dis wat hy wou gedoen het. Doen ons dieselfde om hom te volg. Wat is ons motief? Die sukses van hierdie hele lewensverbond saam met die Here hang van ons af. Die Here het nog altyd sy kant nagekom. As het vir ons voel, daar is een skering tussen ons en God. Ons het nie, God het nie die skering veroorsaak nie. Dit is ons wat die skering veroorsaak. Baie dankie vir julle bespreking vandag. Baie dankie vir julle insette vandag. Ek dink ons het julle paar goedjies geleer uit die saad van Abraham. Ons het geleer, daar is 'n uitverkore volk. Amen. Ons het geleer dat daar is 'n beloofde land waarna hulle op pad is. En nou wil ek het deurtrek en sê, geestelike Israel, ja. Ons is 'n uitverkore volk. Daar is 'n beloofde land wat vir ons voorlê. Die land, en kan ek sê die stad, wat die Heere vir ons voorberei volgens Johannes 14 vers 1 tot 3, is daar een stad wat hy vir ons besig is om voort te werk. Ware land van melk en met ander woorde, ja, daar is 'n beloofde land vir elkeen van ons. Maar die Heere wil met ons een verbond aangaan. Ja. Hy wil hê ons moet sy gebooie en sy insettinge onderhou. Nie om gered te word nie, maar omdat ons lief is vir hom. En omdat hy lief is vir ons. Ons het ook geleer, daar is altyd een oorblijfsel. Ja. Daar was een oorblijfsel in Israëlse tyd. Daar is een oorblijfsel in vandagse wereld. Ons allemaal sien hoe die wereld is en hoe rof en onbeskof is, ek het so kan stel die wereld is, hoe vol sonde die wereld is, maar daar is altyd een oorblijfsel, en dit is u keuse en my keuse, om deel te wees, van daardie oorblijfsel. So het ons verbondsbeloftes. Met die verbondsbeloftes, moet ons besluit, of ons deel van daardie verbondvolk is. Ons is ook deel van Godse verbondsvolk, en dit is ons bede, hier van Insigse kant af, dat u ook elke dag een verbondsbelofte met u God sal aangaan, dat u weer eens met u God sal wees en saam met hom sal wandel elke tree van die pad. Ronay, sal jy vir ons afsluit met die gebed? Dankie. Liefdevolle Here, ons het een geslag wat moet voorberei word vir u koms. Mag ons Here asseblief sulke lewens leef, dat ons die verbond wat u met ons voorvaders aangegaan het, na so mate sal uitleef, dat het sal helder ligte wees vir ons kinders, ons kindskinders, totdat u weerkom. Mag die voorbeeld wat ons wees, suiwer na die hemel wys. Ons bid dit in u naam. Amen. Amen.